Goeiemôre almal. Dis Dinsdag 30 Augustus en ek verwelkom julle almal by ons SSL lesstudie van vanmôre. Ons kyk hierdie kwartaal na saam met Christus in die smeltkroes. Ons is by les 10 en vandag se tema is liefde vir diegene wat jou seermaak. Ons skriftuurlesing is Matteus 5 vers 5. Salig is die sagmoediges, want hulle sal die aarde beerwe. Ek herhaal Matteus 5 vers 5. Salig is die sagmoediges, want hulle sal die aarde beerwe. Kom ons bid saam. Onse hemelse Vader, baie dankie vir hierdie lieflike dinsdagoggend waarmee u ons geseën het. Mag u gees tot ons harte spreek, sodat ons na ons liefde kan kyk teenoor diegene wat ons seer gemaak het. Laat ons kan leer wat u ons wil leer, hoe om diegene te kan behandel en vir hulle te kan bid. Mag u ons asseblief seën in hierdie lesstudie. Is ons gebed in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner, druk asseblief die duimpje knopje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knopje en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Liefde vir diegene wat jou seermaak. Iemand het eenmaal gesê, wat beteken dit om 'n mens se vyande lief te hê? Beslis nie dat jy nou veronderstel is om die grond waarin die parel begrawe is, ook lief te hê nie. Inteendeel, dit beteken dat jy die parel lief het, wat daar in die stof lê. Die Heer het ons nie lief omdat ons van nature minsaam is nie. Ons word wel minsaam, omdat hy ons lief het. Vry vertaal en klem verskaf. Wat sien jy normaalweg wanneer jy na jou vyande kyk? Die parel of die grond waarin dit begrawe is? Kom ons lees Matteus 5 van vers 43 tot 48. Matteus 5 vanaf vers 43 tot 48. Julle het gehoor dat daar gesê is, jy moet jou naaste lief hê en jou vyande moet jy haat. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê. Seën die wat vir julle vervloek. Doen goed aan die wat vir julle haat en bid vir die wat julle beledig en julle vervolg, sodat julle kinders kan word van julle Vader wat in die hemele is, want hy laat sy son opgaan oor slegtes en goeies, en hy laat reën op regverdiges en onregverdigers. Want as julle lief het die wat vir julle lief het, watter loon het julle? Doen die tollenaars nie ook dieselfde nie? En as julle net julle broeders groet, wat besonders doen julle? Doen die tollenaars nie ook so nie? Wees dan volmaak, soos julle Vader in die hemele volmaak is. Jesus roep ons tot naaste liefde en voorbidding vir ons vyande. Watter voorbeeld uit die natuur gee Jesus ons hier, wat 'n mens kan help om te verstaan waarom ons vyande behoort lief te hê? Watter punt probeer Jesus in hierdie skrifgedeelte tuisbring? In Matteus 5 vers 45 gebruik Jesus sy hemelse Vader as 'n voorbeeld van hoe 'n mens veronderstel is om diegene te behandel wat jou seermaak. Hiermee plaas die meester ons in die warmste smeltkroes denkbaar. Hy sê dat die Vader die reën op die regverdige en die ongoddelose laat val. As die Here dan reën aan die goddelose skenk, behoort ons ook mos ons vyande so te behandel.
Dit betekent niet dat ons altijd warm, aangename gevoelens oor diegene wat ons problemen bezorgt moet hê nie. Hoewel dit ook een moontlikheid is. In een fundamentele zin is liefde vir een mens vijande nie veronderstel om een gevoel te wees, hoe jij oor jou teenstanders voel nie. Nee, om jou vijand lief te hê, is hoe jy teenoor daardie persoon optree. Een handelswijze wat toon dat jy vir hulle omgee en bedagsaam teenoor hulle is. Jesus sluit hierdie gedeelte van een vers van een versie af wat dikwels tot hewige debattering aanleiding gee. Wees julle dan volmaak, soos julle hemelse Vader volmaak is. Matteus 5 vers 48, die Nuwe Afrikaanse Bybel. Die betekenis hiervan blyk egter duidelik uit die kontekst. Diegene wat volmaak wil wees, soos God volmaak is, moet liefde aan hul vijande betoon, net soos God ook liefde aan sy vijande betoon, om volmaak in die oë van God te wees, is om diegene wat jou teestaan liefde hê. En dit vereis een soort sagmoedigheid wat slechts die Here een mens kan gee. Hou ons definisie vir sagmoedigheid. Om onreg met geduld en sonder wrevel te verduur. In gedagte wanneer jy die volgende doen, maak een lys van hoe jou handel en wandel moet verander, sodat God jou die type sagmoedigheid kan skenk, wat maak dat jy die regte gesindheid teenoor jou vijande het. Kom ons bid saam. Onse Hemelse Vader, ons is allemaal so skuldig. Kan U ons help? Kan U Gees tot ons harte spreek? Dat ons sagmoedig teenoor ons vijande sal wees. Skenk ons U liefde en help ons om vir hulle te bid en om te probeer met U krag en hulp om hulle ook lief te hê soos wat U hulle lief het. Mag U ons genadig wees en seën ons in Jesus se naam. Amen.